Hierdie is Landbou Weekblad se weervernoot video vir Clanwilliam. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 86%. Swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 158 mm reën gehad, 155% meer as die 5-jaar gemiddelde. Teenoor verlede jaar het ons 151% meer reën gekry. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 9,7 grade. Die hoogste is 21,3 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 12 grade, matig en binne normale grense. 43 mm reën word die week verwag. Trekkertoegang en bespuiting raak moeilik totdat lande weer opdroog. Die ergste winddag is Sondag met ongeveer 19,1 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Die res van die week bly onder 15 km/h. Kontroleer steeds windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdampen is die hele week onder 3 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is wisselvallig en blaarnatheid gaan Sondag hoog wees. Dus is swamdruk hoog. Onder die toestande versprei swaminfeksies vinnig op vatbare blokke. As jy een saak doen, oorweeg dit om die stil weer te gebruik vir 'n voorkomende swamdoder toediening. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf metelstasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.